2. Dis daar waar die blaaie vas sit aan mekaar, daar, waar jy hom nooit kry nie, weet. Daai boeke daar agter in die Ou Testament wat so kort is. As jy weer kyk, het jy verby 10 van hulle geblaai. En Micha 2 vers 11. Micha 2 vers 11. Micha 2 vers 11. As iemand wind nawandel en bedrieglik lieg en sê, ek sal vir jou profeteer by wyn en sterk drank, dan sou hy vir hierdie volk 'n profeet wees. Met ander woorde, die Here sê, julle het al so ver gegaan dat julle vat enigiets as inspraak. Julle kan nie meer onderskei nie. Julle kan nie discern nie, julle vat sommer enigiets. Vers 12, gewis sal ek jou geheel en al versamel, o Jakob. Gewis sal ek vergader die oorblyfsel van Israel, daar's die remnant, hè? Almal by mekaar bring so skape in 'n kraal, soos 'n kudde in sy weiveld, en dit sal dreun van mense. Kyk hierso. Die deurbreker sal optrek voor hulle uit. Hulle sal deurbreek en deur die poort intrek en daardeur uittrek. En hulle koning sal voor hulle uitgaan en die Here heeltemal vooraan. Wauw, is dit nie mooi nie? Dit is soos dit hoort in die liggaam van die Here wat aan die 3 nie vandag gesê het. As daar nie groei is nie, wat bring jy? Iemand, ek sien nou die ding op 'n muur ergens, hy sê, look after yourself. You can't pour from an empty cup. Look after yourself. You can't pour from an empty cup. En dan Micha 4, is by my nou op dieselfde bladsy waar ek oopgemaak het, Micha 4, is hierdie wonderlike woord dan, soos die Here deur Micha met die volk praat. 4 vers 1, en aan die einde van die dae sal die berg van die huis van die Here vas staan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels, en die volke sal daarin toestroom. En baie nasies sal heen gaan en sê, kom, laat ons optrek na die berg van die Here en na die huis van die God van Jakob, dat hy ons in sy weë kan leer en ons in sy paaie kan wandel. Want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem. En hy sal oordeel tussen baie volke en regspreek vir magtige nasies tot in die verte. En hulle sal van hul swaarde pikke smee en van hul spiese snoeimesse. Ensovoorts, dan gaan hy aan. Jy weet, vers 1 sê, aan die einde van die dae sal die berg van die huis van die Here vas staan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels en die volke sal daarin toestroom. Nou, net om 'n voorbeeld te gee wat hy sê in hoofstuk 2, sê die Here, as iemand met sterk drank en goed kom, dan kan hy ook vir julle profeteer. Die Bybel sê, daar sal aan die einde van die dae een berg wees, bo die ander. Een geestelike berg, as jy nou hoor wat ek wil sê, dis die berg Sion. Ouens kom vandag met 'n 7 mountain teaching, byvoorbeeld. Ek noem net 'n voorbeeld om vir u te wys hoe ons moet discern. Met die teaching van die 7 mountains, dan gelang van die 7 berge rondom Jerusalem, en ek weet nie waar kry hulle al die goed nie. Dan sit nou die 7 berge wat ons moet inneem vir die Here. God sê, daar sal een berg wees. Ek en jy is deel van Sion. En hierdie berg sal hoog en verhewe wees bo die ander berge, en die mense sal van hierdie berge opkom. Hulle wat God nie ken nie, sal kom vra en sê, maar julle het iets beter as ons, leer ons wat julle het. Amen. Loof die Here. So, dis waarna ons kyk en dis waarna ons luister. Ons wil deurbreek, soos dankie Tannie. Die deurbreker sal vooraan loop en die koning vooraan en die Here heel vooraan. Wow, wat 'n wonderlike vooruitsig. Kom ons staan. En ek wil hê jy moet vanmôre die hande uitsteek en ons gaan u seën in die naam van Jesus. Ons ontvang dit. Here, baie dankie dat ons die kinders van die Here kan seën in Jesus naam soos wat u ons opdrag gegee het. Here, dis nie omdat enige iemand verhewe is bo enige iemand anders nie, dis wat God in sy huis gesit het. U het gesê, as jy hulle seën, sal ek my naam op hulle sit. Daarom kom ons vanmôre, Here, en ons seën die familie van die Here. Laat elkeen in hierdie week weet en besef, ek is 'n geseënde van die Here. Hoe mooi was dit nie, toe die volke en die konings rondom na Isak toe kom,
en sê ons kan niks met jou maak nie, daar's iets wat jou van ons immuun maak, en dis die feit dat jy die geseënde van die Here is. Daar's iets wat keer dat ons by jou kan uitkom, dat ons sleg of goed teen jou kan doen, of sleg teen jou kan doen. Jy's 'n geseënde van die Here. En Here, dis wat ons begeer, dat dit ons so sal omring, die seën van die Here ons so sal beskerm, want hy het baie duidelik gesê deur die diens van Biliam, ek kan nie vloek wat ek geseën het nie. En Here, U het ons geseën met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus Jesus. Laat dit so wees. Ons sê amen. Laat dit so wees. Ons stem saam in die naam van Jesus en laat ons dit ervaar in hierdie week wat kom in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Dankie vir hulle wat vir ons die woord gebring het, Here. Ons eer hulle, seën hulle ook in dit, Here. In Jesus naam. Geef hulle groot verruiming in hulle binneste, Here. Want dis wat gebeur wanneer ons die woord van God bring, dan laai U nuwe goed in. Halleluja. Doen dit vir hulle, Here, in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Amen. Amen. OK, ons sien U Woensdag aand 7:00 daar by die stoor. Dankie.